Kijk, ik heb nog altijd complimenten gekregen over mijn fantastische vel. Van getrouwdes en ongetrouwdes. En mijn... Maar ja, maar ik doe het uit die spens uit. Dis my, is het? Ja, dat is mijn geheim. Bikkie olijfolie, bikkie koffiemoer. Gooi die goeie saam. Smeer om, slaap. Was jou weer goed die volgende dag. En dan drie keer. Maar dit is... toen krijg ik mijn professionele hulp in volgende. Vijf van Eden. Om ons hier te kom leer. Hoe kan je voor jezelf... Erik, kom bijzit jou op, maar ons gaan voor ons daar kom net eers, vijf, baie welkom. Ah, baie dankie, dit is so lekker om hier te wees. So, ons wil eerst bij jou hoor, gee net vir ons bykie achtergrond, jy is een blogger en weet nie wat als die mal, net achtergrond, wie en wat jy is, waar kom jy vandaan en wat doen jy? Ek woon hier in Pretoria, ek is passievol oor reis en oor kos, en oor die ekologie, oor die bewaring van die aarde, en so, ek het verlede jaar begin skryf, en dit is vir my lekker om te ontdek en te deel met mense. Ek neem aan, jy het baie reis geëet, maar jy het nie baie gereis nie. Gelukkig as ons net vir die mense, as jy sê reis, praat van reis in die vliegtuig. Ja, reis, ja. Ja. Travel. Travel, ja. Oké, okay, dit is interessant. Jy het een baie interessante blog, ek wil regtig mense ook gaan, ek wil mense aanraam om te gaan loer daarna, maar een baie interessante artikel wat jy geskryf het dan nou vir rapport ook, wat gaan oor hoe mens kan kyk na jou velsorg of velsorgprodukte, maar dit uit jou spens uit, ons gaan daarby uitkom. Maar net vinnig, hoekom volgens jou mening is dit so belangrik om na mense vel om te sien? Wel, ek dink ons versorg ons liggame, ons doen cardio oefeninge vir ons hart, ons drink water vir ons nieren, ons versorg al ons organe en ons vel is ons grootste orgaan. So, dit is belangrik as deel van een gezonde levensstijl om na ons velle om te sien. Ek dink ook, wanneer ons velle goed lyk, dan voel ons ook goed. Ja. En ek dink die keuses wat ons nou maak, die manier waarop ons met ons velle omgaan nou, het die effek oor hoe ons velle gaan lyk en hoe gezond hulle gaan wees oor 30 jaar. Ek het dit in my eie ma se lewe gesien, net voor haar dood is sy met sy vreeslik gesukkel met velkanker en dis omdat sy as 'n jong vrou verskriklik in die son gelê het en nie na haar vel gekyk het. Ja, ek dink dit is belangrik. Mense is ook geneig, ek wil amper sê dis 'n nuwe tendens om 'n gesonder leefstyl te handhaaf. Jy weet, as mens kyk na dit, hoe groot rol spele mense die eet? Want ons gaan later kom by die spens en wat jy kan gebruik, maar hoe belangrik is daai die eet, daai gesonde leefstyl om te verseker dat jy gesonde vel het? Wel, ek is nou nie 'n kenner op velsorg of 'n dieetkundige nie, maar ek dink verseker ons die eet speel 'n belangrike rol. Ek het iewers gelees dat as ons baie verfynde voedsel eet, baie suikers eet, dan veroorsaak dit 'n tipe inflammasie in ons lywe wat uiteindelik enige velprobleme eintlik nou maar vererger. En ek sien dit in my eie lewe, as ek te veel suiker eet, as ek nie genoeg vars groente en vrugte eet nie, dan sien ek dit in my vel. Ek voel dit aan my vel. Ek het natuurlijk een van my groot probleme in die lewe is koffie. Ek is lichtelik verslaaf daaraan. En ek kom achter, as ek te veel koffie drink en te min water, dan sien ek dit ook aan my vel. Ja. Spanning speel ook een rol. Ek dink al ons velle verskil allemaal, maar die eet speel definitief. Maar mens kan koffie ook vir 'n goeie manier of 'n goeie ding aanwend, ons gaan nou daarby uitkom. Jy het vroeger genoem jou van reis, jou van kos, jy wil 'n groener leefstyl leef, en dit is ook een van die dinge wat 'n mens veral nou, as jy die nuus ook toppe, allemaal probeer om 'n groener leefstyl te handhaaf. So, jy kom toe en jy ontdek alternatiewe maniere wat jy kan gebruik, jy weet, sommer so uit jou spens uit, net vinnig, hoe kan 'n mens jou voetspoor, wat jy nou al gesien het uit jou ervaring, hoe kan jy dit verminder en 'n gesonder leefstyl handhaaf? Ek dink om groener te begin leef, om meer ekologies bewus te begin leef, kan vir mense bietjie oorweldigend wees. Natuurlik. Jy hoor 'n klomp goed, jy weet nie precies wat moet jy doen, wat moet jy nie, almal sê jy moenie. En ek, vir my, is daar 'n paar riglyne, Bea Johnson gee hierdie riglyne, wat vir my baie help om net vir myself 'n paar beginsels neer te lê wat dalk bietjie minder oorweldigend is. Sy het 5 R'e. Sy sê refuse, so weier die te veel goeders. Reduce, gebruik minder. Ons het minder nodig.
en dan reuse, ja. Hergebruik goed. Weet, ek dink ons gooi so makkelijk weg. Ek dink, ek het nou die dag verskriklik oulike ding raak geloop, 'n T-hemp wat jy nie meer wil dra nie, wat dalk gerek is, of nou nie meer in die styl is nie, maak ouens inkopiesakke uit, of hulle was hulle kar daarmee, wat ook al, maar hergebruik goed, nee. Dan natuurlijk recycle, herwin. Ek dink, dis een ongelooflike, wonderlike manier om jou voetspoor kleiner te maak. Jy kan soveel goed, en meestal in die groot stede kan ons soveel goed herwin, glas, plastiek, papier, karton, blik. En ek dink het is belangrijk dat ons as verbruikers aandag daaraan gee. Ek dink as jy in 'n winkel staan en jy wil 'n produk koop, kyk of die verpakking herwinbaar is. Dis belangrijk. As hy 'n driehoekie het en 'n stukkie plastiek en hy sê 7, dan is hy nie herwinbaar nie. So, kies dan eerder 'n ander produk. Maak beter keuses. Ek dink ons probleem in ons land is dat daar nie politieke wil rondom ekologiese sake nie. En die enigste manier wat dit gaan verander is as ons verbruikers begin sterker optree. As ons moet begin sê, maar dit is hoe ons wil hê dinge moet wees. Ons soek beter produkte. Herwinning. En dan die laaste R vir Bea Johnson is rot. Met ander woorde, komposteer jou goed. Die skille wat jy in jou kombuis het, die eierdoppe, maak 'n komposhoop, kry vir jou 'n aardworm plaas. Raak kreatief. Gebruik het weer. Ja. Dit breek my kop dat ons gaan koop kompos, ons, terwyl ons die blare, die grassnysels, ons skille en goed weggooi, koop ons ten duurste kompos. So dis die vyf R'e wat ek dink vir my riglyne gee oor hoe ons so bietjie groener kan leef. Ja. So ek wil net vinnig vir jy, net so bietjie nader in jou mikrofoon, wat net voor jou is. Okay. So, nee, dis lekker, jy gesels so lekker, maar jy net so bietjie begin wegbeweeg. Ja. Kom ons by die Spence uit, daai koskas wat 'n mens klomp produkte in het. Nou, een van die navorsingsstudies wat gedoen was, ek weet netwerk 24 het daarna verwys in 2017, is dat al baie chemikalie soms in die mense velsorgprodukte is, wat mense nie eers van bewus is nie, wat skadelik is vir jou vel. Jy wend het dalk op een plek aan en ewe skielik word het opgeneem en jy sukkel met die vel en jy weet nie regtig hoekom nie. En toe kom jy nou met 'n kreatiewe manier. Daar is eintlik baie goed in jou koskas wat jy kan gebruik. Nou, ek sien jy sit hier met 'n paar bestanddele. Ons gaan nie kook vandag nie, ons gaan goed maak vir jou vel. Maar net so vinnig, daar is klomp alternatiewe wat die mens kan gebruik. Ek sien daar is byvoorbeeld havermout, heuning en eiergeel wat jy kan gebruik. Daar is olyfolie wat vir ander type goed aangewend kan word. Appelasyn, kaneel, jy kan jou eie vel skropmiddel maak en dies meer. So wat gaan jy vandag vir ons illustreer dat die mens net so bietjie 'n kopskuif kan gee vir mense, dat mense besef, maar ek hoef nie al daai middels in my huis noodwendig te hê nie. Ek kan letterlik werk met wat ek het. Ja. Ons pense is vol wonderlike produkte wat ons kan gebruik. Vanoggend wys ek sommer gou vir julle 'n skropmiddel, velskropmiddel. As jy nou so baie koffie drink soos ek, dan het jy baie koffiemoer by die huis, wat uiteindelik maar net in die asblik beland. So dis 'n wonderlike manier om dit te hergebruik. So ek het 'n koppie koffiemoer, ek het dit so bietjie laat sommer droog word op 'n vaardoek in die kombuis. Ja. 'n halwe koppie breinsuiker. Ek het nou die breinsuiker gehad vandag nie, so wit suiker is helemaal voldoende. 2 eetlepels olie. Ek het sommer olyfolie hier, maar jy sou klapperolie kon gebruik. Jy sou kermetaartolie kon gebruik. So as jy gesonder, dit maak nie saak nie, jy soek net die olie element. Ja, en dan 'n teelepel geersel. Jy kan vanilje gebruik of amandel. Ek het sommer 'n mengsel gemaak. Ek hou nogal van die amandel saam met die koffie. Ek dink dit maak het baie lekker. Ja, en dan al wat jy gaan doen is jy jy mengel. Jy roer, totdat jy so lekker mengselkie het, waarmee jy dan nou jou liggaam of jou hande mee kan skrop. Wat wonderlik is, dit laat jou vel heerlik sag voel. Dit ruik baie, baie lekker. Ek gaan vir julle 'n bietjie aangee. Ek is baie nuuskierig op daai koffie skrap. Jy weet wat hier binne is. Ja. Daar is geen geheime bestanddele wat dalk sleg kan wees vir jou liggaam. So, en is alles wat 'n mens het in die koskas wat ek van hou. Ja. Die tekstuur kan jy voel as jy nou iemand is wat ken van skropjoernag, gaan vir jou daar aangee vir al vir jou hande. Hy ruik jimmels, dit ruik natuurlik. Jy die element van herwinning wat daarby betrokke was. So dalk net vinnig 'n laaste woord van advies.
vir mense. Ek meen, ek wil weer eens mense verwys na jou blog toe dat mense daar kan gaan kyk. Jy weet net 'n woord van advies. Hoekom sou jy sê mense moet kyk na hulle koskaste en sê kom ons probeer 'n alternatief? Wel, waar het vir my begin het, is ek het agterop my skoonheidsprodukte begin kyk, is die verpakking hersirkuleerbaar? Ja, ja. En toe sien ek, maar hier is hierdie lys bestanddele wat ek nie eers kan uitspreek nie. Ek weet nie wat dit is nie en ek smeer dit aan my vel, dit word deur my liggaam geabsorbeer en ek het geen idee wat die effek dit het op my liggaam of op die planeet nie. Ek dink ook aan skoonmaakmiddels in ons huise, onsself en ons huishulpe. Ons gee hulle produkte waarmee hulle ons huise skoonmaak. Ons het geen idee wat in daai produkte is, wat die effek daarvan is nie. So ek dink as ons in ons spense met havermout, heuning, eiergeel, al die wonderlike natuurlike produkte wat ons het en wat redelik goedkoop is, wat meeste van ons in ons huise het, as ons daarmee kan regkom, dan weet ons wat die effek dit het op ons lywe en op die planeet. Fai, baie baie dankie dat jy ons kop so bietjie kom verander het met betrekking tot dit. So gesels Fai van Eden, so daar het jy dit. Gaan lees sommer daai artikel ook in rapport en wees ingelig. Kom ons gaan groei.